En nou weet ons, en dit is heeltemal geregverdig om te sê, dat dinge nie altyd by die kerk reg is nie. Ons weet daar kom tye dat dit nie God se reg is wat daar gespreek word nie. Ons weet daar kom tye dat die sondige mens die standaard is. Daar kom tye dat politiek die toon aangee en daar kom tye dat daar 'n valse vrede is met saambleiers en sodomiete en dit lê die evangelie boodskap lam. Daar kom tye dat die amptdraers deur en deur korrup kan wees. Daar is en daar was nog altyd sulke tye. Daar is en daar was omstandighede in die kerk wat maak dat ons al voetslepend na Jerusalem toe optrek. Maar daarom dat Dawid ons ook in Psalm 122 oproep tot gebed en sê, bid om die vrede van Jerusalem. God se vrede is hier ter sprake, die ware altaarvrede, wat net van Jesus Christus se offer kan kom, bid daarvoor.